series by ons woensdag aand reeks oor Wie is ek? Tannie, gaan Tannie Soekie weer met ons gesels oor die A tot Z van ons identiteit? Ja, Natasha, vanavond gaan ons gesels oor die H in die alfabet wat staan vir huis. Ek kan nie wag nie, hoop julle is net so opgewonde om saam met nou te kyk. Vandag leer ons van identiteit in die reeks Wie is ek in Christus? En die H staan vir huis, want hoe ek my samenstelling of my eie huis verstaan, leer my oor my identiteit. Wanneer iemand 'n huis bou, gebruik hy gewoonlik bakstene, sement, hout en 'n klomp ander boumateriaal en natuurlik gereedskap. Daar word dan eers 'n fondasie gegrawe en dan met stene en sement gebou. Daar word dan vensters en deure ingesit en die mure word gepleister en die dak word opgesit. Ek en jy het nie 'n klip of 'n steenhuisie waarin ons bly nie. Ek is 'n vleishuisie met vel en been. My lyfie is my huisie. En daarin is al my organe, my niere, my kliere, my hart, my longe, my bloed en my darmes. En God het hierdie lyfie van my spesiaal uitgedink en mooi gemaak. Maar ek is nie net 'n lyfie nie. Binne in my is ook 'n siel en 'n gees. Omdat ek nie my siel en my gees kan sien nie, is dit 'n bietjie moeiliker om te verduidelik. Kom ek dink, my siel is dit wat ek dink, dit wat ek voel en dit wat ek besluit. Ons kan ook sê my intellek, my emosies en my wil. Terwyl my gees dit is waarmee ek met God kontak maak. Ek kan dinge onderskei en aanvoel. Dis my aanbidding en my gewete. As ek dit nou met drie prente sou voorstel, sou ek vir my liggaam 'n hand teken. Vir my siel sou ek 'n kop teken en vir my gees sou ek 'n hartjie teken. Ek is 3-in-1. Ek is gees, ek is siel en ek is liggaam. Of dan hart, verstand en hand. Lank terug het God vir Moses gevra om vir hom 'n huisie te bou. 'N plek waar God naby hulle kon bly. Hy sê in Eksodus, maak vir my 'n heiligdom. 'N heiligdom is nie 'n gewone huisie nie, maar 'n spesiale skoon plek wat net vir God alleen bedoel is. En toe gee God 'n plan vir Moses om 'n groot opslaan tentkerk te maak wat drie dele het. 'N voorportaal, 'n heilige en 'n allerheiligste. En dit was genoem die tabernakel. En dit was die plek waar God met sy kinders gepraat het. Later het Salomo vir die Here 'n huis met stene gebou. En dit was genoem die tempel. Weer het hy drie dele gehad, 'n voorportaal, 'n heilige en 'n allerheiligste. Nou almal het toe gedink hulle moet na die kerk of die tempel toe gaan om met God te ontmoet. Maar nadat Jesus teruggegaan het hemel toe, het hy gesê dat hy nou in ons wil woon. Nie meer in baksteen of kliphuise wat mense gebou het nie, maar in vleishuisies wat 'n liggaam het, 'n siel en 'n gees. Hy sê vir my en jou, weet jy nie dat jou liggaam eintlik 'n tempel is waarin die Heilige Gees woon nie? Wanneer ek dan in die spieël kyk, dan sien ek net my lyfie. Maar ek moet onthou dat ek ook 'n siel en ook 'n gees is. In Deuteronomium 6 het God sy kinders geleer twee baie belangrike dinge. Daar is net een God wat ons kan dien. En ons moet hierdie God dien met ons hele hart, ons hele siel en met al ons krag. Dis belangrik om my lyfie mooi op te pas. Ek doen dit deur reg te eet, deur te slaap, te oefen, te ontspan, reg aan te trek en dit skoon te hou. Maar net soos ek my lyfie wil skoon en gesond hou, kan ek ook my siel en my gees skoon hou en volmaak
met dinge waarvan God hou. As daar belangrike gaste by julle kom kuier, word die huis mos gewoonlik spesiaal mooi skoon gemaak. Jesus sê, hy wil nie net kuier nie. Hy wil altyd in my woon. Maar hy kan net in 'n skoon huisie woon. Dis eintlik eenvoudig. Vuil huisie, hy kan nie kom kuier nie. Skoon huisie, kuier met God. En daarom wil ek die hele tyd my lewe skoon hou. My siel en gees kan maklik besoedel word met lelike gedagtes, met woorde en planne wat nie goed is nie. Nou waar dink jy kom hierdie vuil goed in? 'N Gewone huis kan maklik vuil word, veral as mens die deure en die vensters oophou. Maar waar sit die vensters en die deure van my hart en van my siel? Het jy geweet die poorte van my siel en gees is deur my gedagtes wat weer gekoppel is aan my sintuie, my ore, my oë en my mond. Dis my poorte. As ek iets hoor of sien of voel, dan begin ek daaroor droom. En as dit nie goed of skoon is nie, dan het ek 'n oop deur vir vuil goed of dan vir sonde gegee. In Spreuke 4 vers 23 waarsku Salomo dat ek my hart moet bewaak meer as alles wat bewaak moet word. Hoekom? Want dit bepaal alles wat ek doen, alles wat ek dink, wat ek sê, wat ek voel of wat ek besluit. As ek God liefhet, wil ek my huisie se poorte oop hou vir die goeie dinge en toe hou vir die slegte dinge. Hoe doen ek dit? Ek kan soos die apie sê, hear no evil, see no evil, speak no evil. Of ek kan in my hart kies om nee te sê vir die besoedeling wat my hart en my siel kan vuil maak. Ek sluit as het ware my huisie se deure toe vir die kwaad wanneer ek nie na 'n vuil grap luister of dit oor vertel nie. Of wanneer ek nee sê as maats my sou dare om verkeerde goed te doen. Ek kan kies om my poorte toe te sluit, deur nee te sê en nie na 'n foto of 'n rolprent te kyk wat ek weet wat vir my sleg is nie. Ek sal ook nie toelaat dat iemand aan my vat op 'n manier wat my ongemaklik laat voel nie. Jy weet, die vyand laat alle sonde so aantreklik lyk, want hy wil nie hê dat jy God alleen met toewyding moet lief hê nie. Hy verlei en versoek jou, dat jy dit amper nie eers agterkom nie. En daarom moet ons wakker en waaksaam wees en altyd ons harte bewaak. Koning Dawid was 'n geliefde koning wat God se hart bly gemaak het. Hy het soveel mooie liedere geskryf en hy het selfs 'n groot reus doodgemaak om die Israeliete te red. Toch het hy nie sy hart bewaak en die deurtjie van sy oë betyds toegesluit nie. Hy het aanhou kyk na die mooie Batseba en hy het haar begeer. Sy was nie eers sy vrou nie. Hy het haar na sy huis toe geneem en sy het swanger geword. Sê my, hoe voel jy wanneer jy ongehoorsaam was? Veral as jy geweet het, jy doen iets verkeerd. Dawid was hartseer en skaam vir God. Hy kon verlang nie met God praat nie, omdat hy sy tempel vuil gemaak het deur sonde in te nooi. Hy het later berou gehad en vir God jammer gesê en toe 'n lied vir hom geskryf. Hierdie lied staan in die Bybel in Psalm 51. Daar staan, was my heeltemal van my ongeregtigheid en reinig my van my sonde, want ek ken my oortredinge en my sonde is altyd deur voor my. Skep vir my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in my binneste 'n vaste gees. God het Dawid vergewe en toe kon hy weer die Here dien met alles in hom, sy hart, sy verstand en sy hand. Waarvan is jou huisie vol? Is dit vol van goeie goed wat God laat thuis voel en om laat voel hy het die eerste plek in jou lewe? Of moet jy vandag dalk
soos David vir God vra, om jou hande, jou hart en jou gedagtes mooi skoon te maak, dat jy hom voluit kan dien en heeltyd sy stem kan hoor. Kom ons dien die Here met ons gees, met ons siel en met ons liggaam. Dit is met my hart, met my verstand en met my hand. Sjoe Tannie, as ek nou baie mooi geluister het, het ek gehoor dat Tannie Soekie praat van Spreuke 4 vers 23. En dit het my herinner aan die groot plakkaart wat ek agter op Tannie se muur gesit in Tannie se kantoor. Wat beteken dit vir Tannie? Ja, Natasha, die plakkaat is Spreuke 4 vers 23 wat sê, bewaar jou hart meer as enig iets wat bewaar moet word. En weet jy, daai het ek gekry toe ek in standaard 5 was en my hart vir die Here gegee het. Daai skrif vir daai tannie wat my na die Here toe gelei het gegee. En daai skrif beteken vir my baie, want hoekom het ons harte bewaar? Want wie laat ons toe in ons hart? Ons sê altyd, ons neem die Here aan en hy kom woon in my. Maar dit is soos ons huis. En jou hart moet jy bewaar, want wat laat jy in jou hart toe? Die goed wat jy in jou hart toelaat, sal kom later uit. So of het nou goed is of sleg is, dit kom later uit. So wat hoekom moet ek my hart bewaar? Ek moet my hart bewaar, want dit bepaal alles. Dit bepaal wat ek sê, dit bepaal my emoties, dit bepaal hoe ek optree. As ons sê, ons het die Here en hy woon in my, maar sy gees woon in my, dan moet ek my hart bewaar. En maats, mag julle dink oor hierdie stuk vandag en Spreuke gaan lees, Spreuke 4 vers 23, bewaar jou hart meer as enig iets wat bewaar moet word. En mag julle 'n lekker week hê. Bye. Bye.